Jy is geskakel hier op die Groot Ontbyt Groot FM 90.5. Dit is nou microfoon kakofonie. So, maar het is uitgesort, dit is die belangrikste. Ja. Maar hoe gaan ek met hierdie man praat? Hoe gaan jy met hom praat? Het is net 'n pack. Uit die klank. Het jy 'n pack? Op, ja, ja. Yes, so dan gaan die klank vir jou stuur. Praat ek jou dat ek hoor. Yes, toets 1. Nog? Nog 'n bietjie. Nee, hy werk nie. Oké, okay, goed. Dan gaan ons microfoon deel. Ons maak het werk. Wat van... Wat van hy sit waar jy sit, Henry? Oké, okay, kom ons doen dit. Ek gaan deel voor van die band. Vraag jy nog steeds, Frank. Ek skree net uit. Dankie, kom baie ons doen welkom, het. Georgetown Band. Lekker, man. Ons gaan nou so begin. Oor kan die man wat nou Henry vir ons Henry verkeer gaan doen? Ons begin. Naam, wat jy doen in die band? Yes, ek is Michael. Ek speel een bietjie trekklavier en piano en sing. Lekker. Yes. Waarom ken ek jou? Dit is geen idee nie. Ja. Nee, ek toets jou net. Michael. Ek is Tian, ek speel mandolijn en gitaar en ek sing. En, maar jy lyk soos 'n American, met jou haar en als in die baard. Jy... Ek is nie. Maar jy lyk. Ek gaan oor môre vlieg in New Orleans. Ja, ja. Tian. Ronaldo? Ja. Ek is Ronaldo. Hallo Ronaldo. Wat speel jy? Ek joel percussion, sing en joel gitaar. Dit klink vir my lekker. En dan die man met die dubbelwys, Reinier. Reinier. Is dit Reinier? Reinier. Ek toch al het een freaking spelfout gemaakt. Reinier Prins. Ja. Hoe kom dit in Reinier? Ek is nie helemaal seker nie. My ouders het soeke gedink, dit is, is cool. Cool om my alternatieve spelling Reinier te spin. Precies, want al soveel Reinier, maar as het een Reinier. En ek het hier ingekom met die grootste viool ooit. Ja. Of gitaar, dubbelwys. Dubbelwys, ja. Hoe lang speel jy al dubbelwys? So van, so net, van, ja? Nee, ek so 2018 af, so 8 jaar. Kein. Ja. Dis lieflik. Ja. Oké, okay, nou ken ons julle allemaal. Jeez. Nou, wanneer julle begin, is al soos 2014. Ja, ik denk dat 4 jaar terug. Ja. Dat is wel 4 jaar een band. En hoe kan het so lang gevat om een album uit te brengen? Yes, well, ons het een EP uitgebring, dis maar, kijk, is maar basis, basic beginnings, is maar soos een classic garage band, wat maar begin independent en spaar my geld en records is ons aangaan en 4 jaar later het ons album. Dis fantastisch. Tijd, wie het die ding begin? Ons drie het kind of saam begin. Dit was eigenlijk ons wou Queen tribute show doen, maar toe besef ons vinnig ons nie goed genoeg nie. En toe jol ons maar covers soos Katy Perry en Bruno Mars met hillbilly spin en dis waar die sound kind of vandaan kom. Ek hou van dit, want hier staan dit. Julle klank is Blue Billy Folk Pop. Yes. Dit klink net vir my lekker. Ek het nou julle video's gaan kyk. Dit is 'n regtig amazing vibe. Ek sal nog steeds verbaas het 4 jaar gevat het. Maar ons gaan net nou meer uitvind oor die album en precies hoe dit klink en hulle gaan ook vir ons live optree. Yes. Hey. The Georgetown Band en ek het vir Michael wat saam kuier, Tian, Ronaldo en Reinier. Baie welkom weer eens, man. Dankie. Ons het nou vinnig bietjie net uitgevind wie doen wat, maar hulle het nou vir my die laaste skuif aangegee. Nou sê ek vir julle, ek besef nou hoekom dit 4 jaar gevat het, want hierdie is 'n kunswerk. Dit is ongelooflik mooi. Moet julle dit self design ook? Ou genoem Kotie in Johannesburg. Hy het altyd die produksies ons vir jou Suid-Afrika en daai teater gedoen. Yes. So jy kan sien hy het al vir theatrical. Yes. Sy aan hom. Dit lyk in die CD lyk soos 'n plaat. Dit's 'n boekie. Yes. Dit lyk stunning. En sy naam is The Dog Show. Yes. Ons gaan nou so 'n bietjie deur daai albums gaan of liedjies gaan, nê? So is daar rustige liedjies. En lekker ting, ting, ring, ring, ring. Ja. Yes, goeie mengsel. Bikkie Dixieland, bikkie Hillbilly, bikkie Sad Country. Sad Country. Wie skryf die songs? Skryf julle allemaal song? Ja, ons allemaal skryf van so song. Maar die lyrics, alles, julle kom in mekaar, so julle kom as jam? Ja, hy sal met die idee kom, en jy weet, ons sal, Anna, hy sal sy input gee, ons sal klaarmaak, maar jy weet, allemaal bring idees en stories, en dan sit ons dit by mekaar. En julle allemaal sing ook, ek sien julle het so, maak julle het so, julle vibe. Maar ek is rettig blij, julle gaan het ook vir ons rechtstreeks doen, dat mense julle hele vibe kan kry, want ek kan nie dink wat sy partijke julle opskop, en net, jy weet, op een live venue nie, en dis nou nie, julle moet nou nie dink, is sy partijke soos die Campbells nie, dis die verkeerde partijke die is in. Ja, ons gaan anyway een sad song doen vandag. Wat sy lied gaan julle vir ons doen? Song sy naam is The One. The One? Yes. Van wie is het geskryf? Well, dis eindelijk maar, dit gaan maar oor, mense wat jou verlaat het en soos
verlange en dit is maar, dit is nie 'n spesifieke story, verhaal nie, maar ons het, ek en Tian en Michael het so of Sami die lirieke geskryf en ek het 'n gevoel gehad wat ek in die musiek gesit het, Tian het 'n gevoel gehad wat hy in die woorde gesit het, so ons het saam met ons, het ons by 'n middelpunt uitgekom. Dit klink, so dit is nie, gaan nie oor Susie nie. Is een ander liekie? Nee, ja, dat is een ander liekie. Susie is my meisie. Is dit nog steeds jou meisie? Ja, dans. Dans. Ja, wat een onse. Dans slash nog steeds. Wie vind jullie die kortste haare? Dis nie een Susie. Susie, Jesus, is nog nie gemeet nie. Dit is prachtig. Julle gunsteling song, kom ek vraag Reinier, jy sê hier, ek het amper vergeet, jy sê, jy is so stil. Jy is teruggetrokken, ernstige man. Wat is jou gunsteling song op die album? Ek denk het is, yes, het is een moeilike vraag, gits. Daie liekie sê jy nie, verbaas die gits liekie. Nee, ek hou van is die gits van verbasing. Ja. Dit is, maar het klink, so, ja, wat speel die lekkers op die double bass? Want die double bass het net so veel vir ek hou baie daarvan om You Never Know te speel. Ja, hy loop lekker. So all will never know, maar hy is rock and roll type. Ja. Is hy die rock and roll type song? Lekker baie plek om te beweeg. Yes. Die bass. So nou doen julle iets in die dag ook, julle day jobs of is hierdie voltyds? Ja, almal het maar flexible type van day jobs. Almal werk maar vir hulself tot 'n mate. Sodat ons kan band doen, jy weet dat ons daarom kan toer en naweke gou, jy weet. Maar as julle die op die punt kom van die Palatons fooi, sal julle julle werk los in voltyds hierdie band. Verseker. Ja, ja, waarschijnlijk. So, vertel vir ou die as my ouwens jou boek, want dit is die groot ding, hierdie is een bemarkingsplatform. Jy weet nou, ons wil hier ons met jou uitkom. Wat is die type funksie, wat is die type show? Ek weet, festivals definitief. Ja, ons speel nogal baie festivals, van eindelijk enige gig basis. Weddings, funerals, liquidaties, die lot. Liquidaties. Wat is die lekkerste plek waar jy nog gespeel het? Oh, dis moeilik nie. Yes, yes, ja, wel lekker is. En last month, Splashy Finn, dat was lekker. Ons het al by Drielingse Drie, sy derde verjaarsdag ook opgetree. Drielingse Driede verjaarsdag. Ja. Ek het al 101ste, ek denk ons 101ste show, het ek ook heeltemal 101de. Ek sal sê, Atterbury Theater is my favorite show. Ons het al sê die loonsdag gedoen, it was amazing. Die verbasing was vir my toe ek uit van julle is van Pretoria, want die vibe Pretoria, verstaan jy, is een worstmachine vir popmuziek. En ek verstaan allemaal, en is fijn. Elke oudse genre, ek oordeel glad nie enige genre nie. Of het nou popmuziek of boeremuziek is. Maar jylle lyk soos ouwens wat eindelijk hier in Clarence moet bly. Of, jy weet, as jy dan die band se vibe. Ja, ons sit maar nog vast in Royce Kral. Kom nog nie uit nie. Dis waar die hillbilly uitkom. Maar wie voel soos Pretoria nou het? Nee, niemand nie. Ek het vir julle vast vraag. Ok. Die eerste beginpunt is, waar is Georgetown? Wel, die oorspronkelike Georgetown woon ons, kyk, ek en hy was op 'n Thailand trip gewees, en toe is ons in Maleisië, en daar is 'n stad genoem Georgetown, en dis waar ek en hy die heel eerste keer saam gespeel het. Toe sê ons gaan die band begin, toe sê ons die dag wat ons op band begin, vernoem ons het na die stad, want daar was so'n Rasta bar, en ek dink al was 'n 4-snaar gitaar, en crappy mic, en toe bedoel jam ons net, was die eerste keer wat ons saam gespeel het, so ek sê. Dit is so gelooflik, so, wie van die rest van die band het gedink, Georgetown is in Amerika, toe hulle eerste keer hoor hulle gaan het? Nee, nie, heel te veel, van die begin op gewen. Allemaal dink. Ai, is daar Georgetown in Afrika? Yes, goeie vraag, ek weet nie. Ja, dis die Ascension Island, klein eilandkie. Oh, wow. Is daar in Asia, Australië, Georgetown? Ja, daar is Georgetown in Australië. Dat is 4. Kan jy dit geloof? Is daar in Europa eers? Dat is 2. Kan jy dit geloof? In Wales en in Spanje. En in die Weskaap. En in die Weskaap. Canada? Ja, Canada behoort. Canada staan op hierdie stadium met 4 Georgetowns. En dan nou, Amerika. Hoeveel het Amerika as jylle met skat? Yes. 17. Nee, meer is 20. Ja. Is dit nie interessant nie? Want my eerste gedachte was Georgetown is 1 dorpie in Amerika. Georgetown is in Washington, was universiteit ook. Ja, is in Georgetown University. Baie bekend. Hoorie, ons ek sien uit om julle laat te sien. Baie dankie dat julle my vastvra wat eindelijk een informatie sessie was. Luister in. Reinier, dankie vir jou stilte en jou innemendheid. Maar ek is rat, ek kan nie wacht om jou daar bewys
te hoor nie. Ek, dis my, een van my gunsteling instrumente denkbaar. So maak seker jy kry die album, waar is hy beskikbaar? Hy is op ons website, kan jy hom koop, die hardcopy, en dan op iTunes, Google Play Music, Apple yes. Music, allerlei platforms. So want ek het een baie gekry wat sê, hy is net op die internet beskikbaar, so ek is regtig verbaas om hierdie prachtstuk te kan vasthou, so hy is op al twee en oorals. Koop dit. Yes. Wat kost hy? 150. Dat is 150. Gaan doen dit. Ons gaan jylle net nou live hoor. Sien uit.